Toe ek na Louis toe gekom het, was ek heel leeg en alleen en ek het nie die regte riglyne gehad om deur my lewe te werk nie. En met die hulp van die Here en Louis se riglyne en die boek wat mens lees en al sulke goedjies, het ek dink nader aan die Here gegaan en ook meer die regte tools, as ek dit so kan stel, gehad om te doen wat ek moet doen, om deur my lewe te gaan en deur dit te werk wat my gepla het. Ek is rustiger, kalmer. Ek is 'n ander mens. Ek is, ek dink, 'n beter ma en 'n beter lewensmaat. En dit is belangrik. Met daai riglyne kan ek aangaan en 'n beter mens wees en ook vir ander mense die voorbeeld stel wat ek dink nodig is in die lewe om te wys dat die Here is alles en sonder hom kan ons nie daardeur gaan nie.